Goeiemôre, goeiemôre. Ek hoop dit gaan goed. Ek is besig met my tweede koppie koffie vanoggend. Dis 'n heerlike naweek agter die rug gehad. Ek hoop dat dit ook bitter goed gaan daar by julle. Monique, jy's vanoggend hier so baie welkom. Engela, lekker om vir julle te sien vanoggend. Emmy en Renier, al die paraai uit Namibië, welkom vir jou ook. Elsie en Rikki en Ewald, Kathy, welkom. Henry en Vanessa, Bennett, Annette, Jolandi, Felicity, Sandra, is so lekker om op 'n maandag so saam met julle te kan begin. En dis wonderlik. Hierdie gaan ook ons laaste week wees wat ons so in die oggend bymekaar kom. Ons vlieg donderdag, vlieg ons Johannesburg toe. Ons troumense is oor die naweek en dan is ons weer terug hierdie kant en dan maak ons reg vir Buffels Baai fees. So dis 'n klomp dingetjies wat gebeur en dan begin ons weer vroeg volgende jaar sal ons weer wegskop en aan die gang wees. So ons maak klaar hierdie week met ons oordeenkings en dan vat ons net so 'n klein breathertjie dat almal heerlik hulle dinge kan doen en dan sien ons mekaar weer vroeg in die nuwe jaar. Maar nietemin, het jy geweet dat elke nag om middernag dat jy nie in 'n pampoen verander nie? Het jy dit besef al? Ek hoop jy het dit al besef. Maar ons ontvang iets. Ons ontvang 'n blink splinternuwe geskenk elke aand om middernag kry ons dit. Ons almal kry dit. Ons almal kry dieselfde hoeveelheid daarvan. Ons kry almal dieselfde hoeveelheid daarvan. Ongeag ons ouderdom, ons gewig, ons opvoeding, ons skoonheid, ons posbeskrywing en ons huweliksstatus, ongeag al hierdie goed. Sien, want elke dag om middernag ontvang ek en jy 1440 minute. Kan jy dit glo? Elke dag om middernag word ek en jy die nuwe eienaars van 100, ag van 1440 minute. Sien en die vraag wat ek hierna vra is die vraag wat my baie keer laat dink, want hoe jy jou minute deurbring hang net van my en jou af. Hoe ons hierdie 1440 minute spandeer hang net van ons af. En jy sien, tyd is gratis, maar dit is van onskatbare waarde. Ek dink hoe ouer mens word, hoe meer besef mens die tyd wat mens gehad het, hoe waardevol dit was en hoeveel keer ons hier horlosies wil terugdraai om net daai een ding te doen. Sien, ek en jy kan kies of ons wil skinder en of ons wil aanbid. En jy kan gevul wees met woede of jy kan gevul wees met dankbaarheid. Jy kan 5 km gaan draf of jy kan die hele dag voor die televisie sit. Jy kan 'n boek lees of jy kan in 'n inkopiesentrum gaan rondwandel en jou tyd daar spandeer. Jy en jy alleen kan net kies wat om met hierdie tyd te doen. Net jy kan dit doen. So ons kan kies of ons wil kla en of ons wil huil of ons kan kies of ons in hierdie dag negatief of positief wil begin. Wil ek en jy bitter wees of wil ons beter wees? Hierdie 1440 minute is vir my en jou gegee. Ek en jy is die eienaars. Ek en jy kan besluit. Ek en jy kan besluit hoe ons dit wil spandeer. Sien, daar is dinge wat ek en jy moet doen. Daar is dinge wat ek en jy in die dag moet doen. Ons moet baie keer asblikke skoonmaak en ons moet baie keer die kar was. Ons moet baie keer meer geduld hê. Ons moet baie keer dit hê. Maar ek en jy kan kies. Ek en jy kan kies of ons dit bitter wil doen en of ons dit in 'n positiewe sin wil doen. Ek en jy kan kies of ons hierdie taak negatief wil aanpak of ons kan dit kies om dit positief aan te pak. Ek en jy kan kies. So my vriend, vanoggend my eenvoudige vraag: wat doen jy met jou 1440 minute? Hoe wend jy dit aan? Hoe wend jy dit aan? Besef ek en jy dat ek en jy hier is, dat ek en jy die Here se koninkryk hier op aarde moet wys, dat ek en jy geroep is in 'n plek waar ek en jy liefde en genade en guns moet bewys. Sien, wanneer ons dit besef, besef ons dat hierdie 1440 minute baie meer werd is as wat ons dink. Filippense sê die volgende vir ons. Daar staan, net die regte teks hier kry. Daar staan: wees altyd bly in die Here. Ek herhaal, wees bly, wees inskikkelik teen
oor al die mense wat jy lief het. Nee, wees geskiklik teenoor alle mense. Die Here is nabij. Moet oor niks besorg wees, maar maak in alles julle begeertes deur gebed en smeking en met danksegging aan God bekend. En die vrede van God, wat alle verstand te boven gaan, sal oor julle harte en gedagte die wag hou in Christus Jesus. Vrienden, mag jy hierdie 1440 minute effektief spandeer. Dit behoort aan my en jou. Dit is gratis, maar het is so kostbaar. Mag jy 'n heerlike maandag, jy mag hierdie week wat jy ingaan, great wees. Mag jy die guns van die Here ook beleef. Jeffrey, jy skryf al so, môre uit Pretoria, laaste week van die jaar, kursus so, van die jaar kursus, so vrijdag gaan ek huis toe, terug Ermelo toe. Godse genade het ons as gesin sterk gehou en gedra deur 'n moeilike jaar. Amen. Jeffrey, ek is so bly om dit te hoor. Het is lekker om jou ook al 'n paar keer te ontmoet. Mag jy ook die guns van die Here beleef, jy en jou gesin. Mag jy die guns van die Here beleef ook en terugkyk op 'n great jaar. Elmarie, jy het bygekom, baie welkom vir jou. En Niels, jy het ook bygekom, baie welkom vriende. Vriende, as jy voel iemand moet hierdie boodskap hoor, onthou die boodskap te share, tag iemand in die kommentaar, maak seker dat iemand ook net hierdie hoor. Vriende, hey, 'n heerlike week. Ek sluit ons jaar af met ons tieners vandag op die strand, so dit gaan net so lekker wees. Vrede vir julle, sien julle môre oggend. Selfde tyd, selfde plek. Lekker dag.